Goeiedag allemaal, baie dankie dat jy luister na hierdie oordenking. Ons praat afgelope week van belydenis en vergifnis. En vandag wil ek graag met jy praat oor 'n baie belangrike facet van belydenis en vergifnis. En dit is selfvergifnis. Leef soos een wat vergewe is en wat ook vergewe. Jy weet, vergifnis word dikwels gedefinieer as 'n doelbewuste besluit om van gevoelens soos woede, wrokke en vergelding teenoor iemand wat jy glo jou te na gekom het ontslae te raak. Maar afgesien van die stappe wat jy neem om iemand te vergewe of vry te spreek, is dit soms ontsettend moeilik om jouself te vergewe vir die verkeerd gedoen in jou lewe. Almal van ons maak tog foute, is dit nie waar nie? Maar ons moet leer hoe om uit hierdie foute te leer. Hoe om dit nie weer te doen nie, om jouself daarvoor te vergewe en dan, as jy 'n vry mens is, aan te beweeg. Dit alles is uiters belangrik vir jou geestesgesondheid en welstand. Selfvergifnis is geensins 'n teken van swakheid nie, hoor. Maar dit is eerder 'n innerlike krag wat na vore kom. Vergifnis op sigself beteken die volgende: jy aanvaar wat gebeur het. Jy kan nie verander wat gebeur het nie. Jy moet dit aanvaar. Dit het gebeur. En dan, jy neem die positiewe wilsbesluit dat jy nie gaan toelaat dat dit wat gebeur het jou optrede en gedrag sal beïnvloed nie. Dit is baie belangrik. En dan, jy neem die positiewe wilsbesluit om aan te beweeg met jou lewe sonder om te herkou aan gebeure wat nie verander kan word nie. Kom ons praat oor 'n paar dinge wat moet gebeur in die proses van selfvergifnis. Eerste plek, aanvaar verantwoordelikheid. Om jouself te vergewe gaan oor meer as net om die verlede agter jou te plaas en om aan te beweeg. Dit gaan oor die aanvaarding van wat gebeur het. Aanvaar verantwoordelikheid beteken nie jy is per se verantwoordelik wat gebeur het nie, maar jy aanvaar dit het gebeur. Om verantwoordelikheid op hierdie wyse te aanvaar, is die eerste stap in die rigting van selfvergifnis. Dit is ook die moeilikste stap, want as 'n mens is ons geneig om verskonings te maak om ons optredes te regverdig. Om iets of ander mense te blameer vir ons optrede. Dit is maar normaal, menslik. Genesing en vrymaking begin by die besluit. Ek neem verantwoordelikheid. Dit het gebeur. Ek gaan niemand blameer of niks blameer daarvoor nie. Ek aanvaar verantwoordelikheid. Want deur verantwoordelikheid te neem en te aanvaar dat jy betrokke was by aksies wat ander op een of ander wyse benadeel het, is die belangrike begin van selfvergifnis. Daarsonder kan jy jouself nooit vergewe nie, want dan sal jy altyd in ontkenning leef omdat jy andere blameer vir jou optrede. En dan tweedens, nadat jy jou verantwoordelikheid aanvaar het, toon berou. Wanneer jy opreg verantwoordelikheid aanvaar, kom verskeie emosionele ervarings na vore. Eerstens, skuld en skaamte. En dit is dit wat soms veroorsaak dat ons daaroor stil bly, dat ons terugtrek. Ek is skuldig en ek is skaam daaroor. Dit kom algemeen voor. En dit moet jou juist dring om na vore te kom sonder enige verskonings, maar aanvaarding. Onttrekking of verberging van jou emosies, hierdie ervaring is ook algemeen, maar nie gesond vir die proses van selfvergifnis nie. Dit kan maklik gebeur dat jy weer sal terugval na verskonings te maak om jou optrede te regverdig. Of om iets of ander mense te blameer vir jou optrede. Die ervaring van berou moet vir jou dien as 'n wegspringplek na positiewe gedragsverandering. Indien dan die berou oor gebeure is nie, gaan jy dit oor en oor en oor doen. Om waarlik berou te toon, impliseer dat jy 'n goeie mens is, wat besef en erken dat jy iets verkeerd gedoen het. Deur egter te veg teen verantwoordelikheid en berou, bring uiteindelik gevoelens van waardeloosheid mee, wat ook kan lei tot verslawing, depressie en aggressie. Om foute te maak of dinge te doen wat ander benadeel, maak nie van jou 'n slegte mens nie. Onthou dit, ons maak almal foute. Dit moet egter die goeie in jou na vore bring, deur verantwoordelikheid te aanvaar vir jou optrede, as ook om opregte berou te toon. En dan, herstel die skade en herstel vertroue. Om jou gedrag te verander is 'n baie belangrike deel van selfvergifnis.
Die meest belangrijkste wijze waarop je van daar die eeuwige skuldgevoel ontslaa kan raak, is om actie te nemen om jou fout terecht te stellen. Vraag vergifnis indien dit gevraagd moet worden en begin dan om recht op te treden. Dit mag lijken alsof hierdie gedeelte van die proces net die persoon wat je benadeel het bevoordeel, maar daar is ook iets daarin vir jou hoor. Om jou fout recht te stellen en jou optrede te veranderen, betekent dat je nooit hoeft te wonder of je meer kon gedoen het nie. En door dit vol te hou, bring meer dat je vertrouwen herstel. En dan, focus op vernieuwing. Soos ek net nou gesê het, allemaal maak fouten en top oor dinge waaroor hulle jammer of spijt voel. En om in die struik van selfhaat of selfbejammering te val, kan uiters skadelik wees vir jou emosionele gezondheid en dit bemoeilik ook jou strewe om een gemotiveerde selfbeheer te handhaaf. Om jouself te vergewe, vereis om maniere te vind om uit die ervaring iets te leer en as 'n persoon te groei. Dit verg dat jy moet jouself oortuig, wat is die werklike rede waarom jy dit gedoen het, waarom jy so opgetree het. Dan moet jy vorentoe beweeg en stappen neem om nie weer die gedrag te openbaar nie. Met andere woorden, jy moet self ondersoek doen en dan besluit om jouself te vernieuwen, om jouself te verander. Die feit dat selfvergifnis, die erkenning van verkeerde dade en die besluit om te verander behels, is een noodzakelijke uitdagende proces. Indien jy nie bereid is om te verander nie, sal het uiters moeilik wees om jouself te vergewe. Daar die voorneem en optrede, wat gaan ek doen om dit nie weer te doen nie? Ach, en ek wil u weer aanmoedig, leef in die vrede van God, iemand wat vergewe en wat ook vergewe is. Dankie Heere, dat ons die verkeerd in ons eie levens kan regstel. Dankie dat ons kan vernieuwen word door die kracht van die Heilige Geest, die er verantwoordelijkheid te aanvaar en ons berouw te toon teenoor u Heere. Ek dank u daarvoor in Jesus' naam. Amen.